Galasiërs 5 verse 16 tot 25. Hier lees ons van die sondige natuur en hoe die sondige natuur optree. En ons lees ook hier in hierdie gedeelte oor die gawes van die Gees. Wanneer ons in God is, vra dit dat ons op 'n ander manier sal optree. Paulus begin egter die gedeelte met die volgende woorde. Hy sê: "Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewens steeds deur die Gees van God beheer word. Dan sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie." Ons sukkel om van sonde ontslae te raak. Ons sukkel om anders te leef en anders op te tree. Want ons hou nie aan God vas nie. Kom ons gee onsself oor aan die Heilige Gees en sê: Here, neem U beheer van my hele lewe. Wees U die een wat my lewe in U hand hou. En kom ons staan daarby. Want dan sal God ons help. Want dan leef ons die vrug van die Gees.